Ek is 'n boer in Victoria West gemeenskap. Ons boer met merinos. Ek sit hier saam met Dominee Kobus van Tonder en ek wil net vir die NG Kerk, vir Agri Noord-Kaap, Red 'n Boer, Red 'n Gemeenskap, vreeslik baie dankie sê vir julle hulp wat julle vir ons beteken het deur die droogte. Ons boere waardeer dit ten volle. Wanneer ons moedeloos was en wanneer ons niks planne meer gehad het nie, was die uitkoms daar gewees. Ja, en het julle vir ons gehelp om skoolgeld te betaal. Wat dit moeilik maak as jy 'n droogte kry, dan is daar nie produksie nie. En as daar nie produksie is nie, dan is daar nie geld nie. En as die boere swaar kry in die gemeenskap soos die, dan kry almal swaar. En dis baie belangrik dat organisasies soos die dan uitreik en vir die boere ondersteun en laat die boere net voel daar is iemand daar buitekant, 'n groter prentjie wat help. Dit is my eerste RSG Red 'n Plaas Camino wat ek stap en ek doen hierdie omdat ek self uit 'n plaasgemeenskap uitkom en die boere is volgens my die hartklop van 'n gemeenskap en sonder boere kan ons nie aangaan nie. Daar is nie 'n bestaan sonder boere nie. Die stap is baie lekker. Ons het elke weerstoestand gehad wat mens aan kan dink: reën, sonskyn, koue, wind, en dit is lekker. Ek geniet dit vreeslik. Ek is 'n boervrou op die Kamiesberge. Ek stap hierdie Camino namens al ons Namakwalanders om dankie te sê vir al ons hulp wat ons ontvang het van julle af. Buiten dat ons die projek ondersteun ten opsigte van boerdery, want ons kom uit dieselfde milieu, is dit vir my 'n baie persoonlike reis, want ek se kotter. En ek het besluit ek koot nie meer nie. So dus ek re-engineer myself en ek wil 'n boodskap stuur vir die boere. Don't quit. As ek dit kan doen, kan julle dit doen. Om hierdie mense te ondersteun en die gemeenskap te ondersteun, sal ek enigiemand wil uitnooi wat 'n lewenservaring en verryking wil hê om dit te kom doen, en dit is regtig 'n great journey om te doen. Die 7 dae in die veld, dis harde werk, dis nie maklik nie. En jy moet gaan diep delf om uit te haal om dit te kan doen en te kan oorwin. En dit is vir 'n goeie doel en dis vir die gemeenskap en vir die boere, ja. So ek sal enigiemand uitnooi om dit te kan doen.